Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Ons almal het drome wat ons in ons harte koester. Ons almal het verwagtinge van hoe ons dink die lewe moet verloop. Maar soms verloop die lewe net nie volgens plan nie. En dan bevind ons onsself op 'n plek waar ons nooit gedink het ons sou wees nie. Dan treur ons oor daardie huwelik of gesin wat ons graag wou hê. Ons treur oor die loopbaan wat ons gedink het ons sou hê. Ons treur oor gesondheidsprobleme wat soveel dinge van ons weggeneem het. Ons treur oor die verliese en dinge wat oor ons pad gekom het, wat ons nooit gedink het ons sou teekom nie. Soms tref die lewe mens met dinge wat jy nie verwag het nie. En is oukei om soms hartseer te wees oor dinge in die lewe wat nie uitgedraai het soos wat jy gedink het nie. Maar dit moet jou nooit stop om aan te hou droom nie. Maak ruimte vir God om nuwe drome in jou hart te plaas. Want al kan jy dit nie nou sien nie, hy het nog steeds 'n goeie plan vir jou lewe. Jeremia 29 vers 11 sê: "Want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here. Gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee." Hy het jou nie gemaak om vir altyd teleurgestel te wees nie. Hy wil nuwe dinge in jou hart sit wat kan ontwikkel en groei tot iets moois. En dit kan vandag begin. God wil vir jou vandag 'n nuwe gevoel van hoop gee. 'n Nuwe doel en 'n heeltemal nuwe perspektief. Laat hom toe om vandag vir jou te wys dat sy plan vir jou lewe lank nog nie verby is nie. Die lewe is dalk nie op hierdie oomblik wat jy wou hê dit moet wees nie. Maar daar's nog steeds doel daarin. God wil hê jy moet droom. Hy wil nie hê dat die eise en roetines van die lewe of dinge soos vrees jou keer om vorentoe te beweeg in die lewe nie. Dus, wanneer daardie dinge kom, moet ons gereed wees om daarteen op te staan. Selfs iets so eenvoudig soos om elke oggend wakker te word en te sê, iets goeds gaan vandag met my gebeur, kan vrees en ander dinge wat jou aflei van jou drome in hulle plek sit. Here, dankie vir die voorreg om te kan droom. Help my om te onthou dat selfs wanneer hierdie lewensreis moeilik is, U daar is om my te lei en te ondersteun. In Jesus naam bid ek dit. Amen.